kom ons gaan net luister, sy droom, nee. Dit sal baie, nee. Kom, kom, my sister. En dan gaan ons nog vir pastoor en laan hulle ook een kansie gee om net iets te sê. Kom ons vloei in die geest van die Here. Wat vind jy in die geval nou vir die huis oog? Goeiemorgen. Ek het in die droom gehad en ek voel, ek moet dit bring, ek gaan ongehoorsaam wees as ek dit nie bring nie. Ek het vir die Here gevra, ek weet daar sit, gee net vir my teken dat ek dit moet bring. En toe pastoor sê, hy het uitnodiging gegee vir die mense wat anointing wil hê, toe voel ek, dit is die teken. Ek het gedroom, pastoor, ons is in een auditorium, maar dit is verskriklik baie mense, en die auditorium loop so eentjie af, en daar kom net 5 uit, en ek is een van die 5 vrouwens wat uitkom, en ek kom langs die kant uit, soos die auditorium nou kom, dan kom ek langs die kant uit, en ek sintrek in die middel van die blok daar wat uitkom, en ek staan aan die een kant van die auditorium, en die ander 4 vrouwens staan aan die kant, en pastoor staan hier voor, en pastoor sê vir ons 5 vrouwens, om ons rug op pastoor te draai en naar die gemeente, en het was my vreemd, want pastoor moet ons nou vir ons bid, en pastoor kom nie uit op ons te bid nie, en ek staan, ek kyk nie na die ander 4 vrouens nie, en ek staan met my hande uit na die gemeente toe, en ek wacht dat pastoor vir my moet kom bid, en ek voel soos in, wanneer kom pastoor nou, en ek staan met my hande uit, maar ek is stikkend, ek is gebroken, ek voel seer hier binne, ek is regtig, ek voel, wanneer kom iemand nou vir my bid, en ek kyk na die mense, en ek sien vir Anna daar staan, sy het langs my gesit, ek sien vir Anna daar staan, en sy beweeg uit, en ek kyk reguit na haar toe, en ek huil, ek kyk na haar toe, en ek sê, ek voel in my gees, wanneer kom die pastoor vir my bid, en pastoor sê amen, en die ander 4 vrouens loop, en ek stap, en ek kom na pastoor toe, maar pastoor kyk net na my, en pastoor sê amen, en die mense sit, en ek sien vir Anna, en daar staan een vrou op, wat net voor my is, en sy steek al sigaret aan, en sy begin rook, en ek kyk daar, en daar staan nog een vrou op, en sy steek al sigaret aan, en begin rook, en al die mense begin opstaan, en hulle loop uit, en ek kon nie hierdie droom verstaan nie, en Anna kom, en ek vertel die droom vir haar, en sy kom na my toe, en sy vertel vir my die uitleg van die droom, want sy moes in die droom gewees het, om die uitleg vir my te kom vertel, so ek wil net gauw vinnig vra, of Anna net vir my, net vinnig kan vertel, want sy het die, moes die droom vir my kom uitvertel, sy gaan vinnig net een paar punte van die droom sê, want sy het dit vanoggend ook vir my bevestig. Kort en krachtig toe. Ek, sy het vir my gesê, ek wonder hoekom het pastoor nie vir my gebid nie, en ek dog, wauw, ek sê, wat het ek al doen? Sy sê nie, ek het net maar gestaan en kyk, en ek sê, ja, wat wil jy vir ons sê, hier is een boodskap, nie. En ek begin bid, en ek is bezig met die Here, en ek sing, en ek is dat die gees van die Here kom oor my, en die Here sê, in sy gees sê hy vir my, wat gebeur het? Die Here het 5 maagde uitgeroep, wat vol olie is, en hulle kom na pastoor toe, maar pastoor kan nie vir elke stikkende mens bedien, het is Gods onmoontlik, pastoor kan nie allemaal bedien nie, en daarom toe pastoor op stikkende mense, toe die 5 maagde, soos ek dit noem, uitgekom om te bedien, om die mense te help bedien vir pastoor, en dis ook pastoor gestaan het, en gesê het, ek draai om, want ek sê amen, en ja, en toe sy vir my sê, dat, dat die mense wat so opgestaan het, toe wys die Here vir my, dat hier is soveel gebroken mense, wat nie die lig van die Here nodig het in hulle lewens, en die oomblik van daai sigaret wat die vlam is, is die lig van God. So sit hier tussen ons, elkeen van ons, moontlik iemand wat die lig van God nodig het, wat sit aan die brand gesteel. En ja, en toe het ek, nie te flik, ek kyk op my video en hier, soos van die pastoor in Amerika uit live uitsending, en hy sê, hy sê, hy het in die diens, en hy het gedroom, hy kom in die diens, auditorium sit vol mense, die maskers op, hy mag nie preek nie, en voor hom is al hierdie belangrike mense van die kerk, en hy ruk die maskers af, en hy ruk hulle af, en hy ruk hulle af, en hy sê, hy vroeg of hulle kan ek omdraan na my mense toe, en hy sê, nee,
Hy sê, weet jy wat is ons probleem? Ons wil net hê die belangrike mense in die kerk moet vir ons bid. Maar ons moet uitgaan. Hierdie gemeente moet vir mekaar bid. Ons moet mekaar se hande oplig. Ons moet mekaar se stikkend gesond maak. Ons moet mekaar se seer heel maak. Ons moenie mekaar breek en afbreek nie. Ons moet saam staan en ons moet saam bid, want ons is een gemeente. Amen. Broer en suster, ek wil dit bevestig met 'n ding wat jare terug gebeur het. My skoonma was baie siek geweest. En die oggend is daar 'n diens waar daar gebid word vir siekes en sy staan en wag, en my pa was die pastoor daardie tyd en hy kom nie na toe. En sy sê, Here, maar wanneer gaan pastoor nou sy hand op my kom lê? En dan kom 'n oomie, dierbare kind van die Here. Hy tog, ek onthou nog, hy het nog so gebewe. Het veral as die gees van die Here hom kom, dat hy verskriklik gebewe. En daai oom kom lê sy hande op my skoonma. En sy gaan daar uit en sy is volmaak genees van daai siekte. Sy het die pille weggegooi, sy het dit nooit meer gebruik nie. Ons het 'n verwagting partykeer, menslik dink ons, wie moet vir my bid? Sê, Here, die een wat U wil hê, die een wat U wil stuur, die vrou, die man wat U wil stuur, die een wat saam met my 'n las wil dra. Stuur, toe jy daar uitstaan vir daai vrou, het jy gevoel saam met haar. En die Here het jou gebruik daar. So laat toe dat die Here elkeen van U gebruik in hierdie gemeente, soos wat Hy wil. En weet jy, dit gaan die bediening soveel makliker maak. Weet jy, ek jonk in die bediening was, het ek gedink, Jesus, ek moet bid en ek moet in die kraag bid vir hulle, hoor. Ek ervaar nou meer krag wanneer ek net my hand so lê. Baie meer, want die Here doen die werk, nie ek nie. Dis wonderlik. Soos pastoor sê, ek het dit vir in die ou gemeente vertel, maar vanmôre het die Here dit vir my nie gemaak. Jare terug was ons in Alberton en ons het deur 'n vreeslike moeilike tyd gegaan. Ons het deur 'n vreeslike moeilike tyd gegaan en ek loop verby die biblioteek en die Here sê, gaan nie in. En ek sê, nee, Here, sal nie vir my in 'n biblioteek nou, terwyl ek so moeilik is, ingelat gaan nie. En toe ek in die biblioteek is, toe loop ek daar en die vrou sê, kan ek help? Ek sê, nee, ek weet nie waar hom met die is nie, en ek gaan sit. En daar kom 'n vrou na my toe, ek ken haar nie. Sy sê, die Here sê, jy moet gaan lees oor the highest eagle. Ek sê, the highest eagle, ek het nog nooit daar gedink nie. En die Here vat my in 'n biblioteek om te gaan lees van die hoogste arend. Dis die arend van die, sy sterke, denk ek, is 3 meter lang. Ja, 2.5 meter of 3 meter lang. Hy vlieg die hoogste. Hy bly op die hoogste rots. En die Here sê, dit is die arend. En vanmôre toe die Here my stuur na Boetie en Sissie wat ek moet bedien, toe sê hy, sê dit weer vir die gemeente ook. Die hoogste arend, as hy daai winde het, dan is hy begin sy bek later so krom raak, dat hy nie meer kan die winde hanteer nie. Dan moet hy dan forceer, dan die olie in sy vel, wat sy vlerke bedek, dan raak dit te min, dan sal hy na die aarde toe val. Dan sê die Here, gaan na die rots toe. Gaan na die rots toe. En as hy daar by die rots kom, dan sê die Here, sluit jou bek teen daardie rots totdat hy skerp is. En dan trek hy sy vere uit, een vir een vir een. En later sit hierdie arend in 'n bloedbad. En terwyl hy daar sit, dan vloei die olie oor sy liggaam. En die vlerke begin weer te groei. En dit groei. En dit groei. En hy wag totdat dit hoog genoeg, groot genoeg is om te vloei. En dan styg hy op hoër as
los en trek hierdie vere uit totdat die olie loop, totdat dit weer loop en dan begin daar nuwe vere uitkom en dan gaan jy nog in 'n vlieg en jy gaan hoor en hoor gaan omdat jy tyd gemaak het vir my. Jy by die rots gewees, jy het my bloed erken, jy het my olie erken en ek het jou geroep om die hoogste arend te wees. Broer en suster, as u, dis die arend wat eintlik aan die einde van homself gekom het, wat alles gaan uittrek, en as hy dit nie doen, hy sterf hy, maar as hy gereed is vir vernuwing, as hy gereed is om hoër te gaan vlieg,